Morgen sê, woensdagochtend, keiertijd. Dit was mijn voorreg om weer een tydjie in die bosveld te kon spandeer. En die skerm om my is bij een van die damme op die plaas. En ja, wat een voorreg was dit nie, om die sonse opkomst bij hierdie dam te kon beleef. Die laatste paar maanden is daar gesprekke wat derentyd na vore kom. En ek noem dit bekommergesprekke. Die tendens van kinders wat emigreer word al hoe groter, en dan die bekommergesprek. Ek los my ouders achter. Wie gaan na my ouders kyk? Wie gaan na hulle omsien? Die andere kant van die muntstuk is ook waar. Al hoe meer word het vir ouders nodig om in die buitenland te gaan werk. Doe het gewoon om net te sorg vir brood op die tafel. En dan is daar diezelfde bekommergesprek, maar net van een ander hoek af. Wie gaan naar mijn kinders kijken? Wie gaan naar mijn gezin kijken? Wie gaan naar mijn geliefdes kijken? Terwijl ik dan daar ver in die buitenland nooit gedwongen moet gaan werken. En een van die gesprekken, in die volgende, naar voren gekomen, dit was voor mij baie kostbaar. En dit het mij persoonlijk aan die ding gezet. Die opmerking is gemaakt. Voor de eerste keer is ik rechtig nou bij die punt wat ik die Here moet vertrouwen, dat hij naar mijn geliefdes zal kijken en alles zal omzien. En dis baie om te vragen. Dis nogal moeilijk. Dis makkelijk om te zeggen: ik vertrouw op die Here volkomen. Ik weet hij zal naar mijn geliefdes kijken. Maar als je nou op die punt is, en je vlieg oor een dag of twee, daai, ek wil amper sê, realiteit wat oor jou daal, wat sê, en nou, gaan jy die Here volkomen vertrouw, dat hy na hulle sal kyk. Een gedeelte wat bij mij opgekomen het, is daai gedeelte Matteus 6, waar die Here dan specifiek praat oor die bekommernisse van die lewe, en dan sê, maar weet jy wat, hou op om bekommerd te wees, oor wat? Oor wat jy gaan aantrek en wat jy gaan eet. Want dit gaan oor veel meer as die versorging van die lichaam. En iets wat ek graag daarin ook lees is, dit gaan eindelijk oor die versorging van die geheel mens. En dan moet ons insluit die gees van die mens, die siege van die mens, dat die Here ook daarna kyk. Verder sê in daai gedeelte, kyk na die wilde voels. Dis diere, en hulle het nie die vermoë om oes in te samel, en te bou en te weerskaf nie. As die Here dan na die wilde voels van die natuur kyk, hoeveel te meer sal hy nie na ons kyk nie? Is ons nie veel meer werd, vra die skrywer, as hierdie wilde voels nie? Ja, vanochtend kon jullie samen met mij zien, op hierdie dam woon een eendgesin of twee. Die interessante, hier was nie een dam nie. Hierdie absolute bonatuurlijke reenseisoen was bijdraand dat hier nou een dam is. Die interessante, die dam het net begin vorm, toe trek die eerste een familie in. Hoe hulle geweet het, hier is een dam? Wie sal weet? Hulle het die kritische vraag gevra. Hulle het nie gevra, hoe lang al is hier nou een dam, en is daar genoegsame kos vir een gesin om te oorleef, en hoe lang beplan jy om een dam te wees en te bly, is dit net tot die droë seisoen. Hulle het onvoorwaardelik hulle intrek hier geneem, en soos die dam voller geword het, het ander een gesinne ook dit hulle tuiste gemaak. En hulle leef die lewe hier, in oorvloed. Hulle het die voorreg om elke oggend te kan beleef dat die son oor hulle en oor hierdie dam opkom. En dis precies wat staan in Matteus. Die Here sorg vir hulle. Terug by die vraag, die bekommergesprek. Wie sal sorg vir my geliefdes wanneer ek nie naby is nie? Of ek nou in die buitenland is of waar, of ek dalk die realiteit in die gesig staar, ek is terminaal siek. Wie gaan vir my gesin sorg? Kom ons vat hierdie gedeelte in Matteus 6. Die mens is veel meer as lichaam.
Die behoeftes van die mens is veel meer als wat sal ek aantrek, wat sal ek eet. As die Here versorg, as die Here my en jou geliefdes regtig waar in sy hande neem, versorg hy ten volle. Voorsien hy ook in daai vrede wat soms nodig is in moeilike omstandighede. In sielerus, in vertroosting, in lyding, maak nie saak wat hulle behoeftes mag wees nie. En dan kom ons by die antwoord. Ja, dit is nie altyd so maklik om die Here volledig te vertrou vir die versorging van my geliefdes nie. Maar soos hierdie een gesinne, die Here se voorsiening is oral oor. En al wat ek en jy hoef te doen is om daar waar ons is, ons tuis te maak en om te vertrou. Soos die son elke dag sal opkom, so sal sy hand van versorging elke dag oor my geliefdes en oor my uitgestrek wees. Here, dankie, dankie vir u hand van versorging. Dankie Here dat ons weet, ons is soveel meer as die voëls van die veld. Maar Here, u kyk na hulle, u versorg hulle in detail. En so ook soveel te meer vir ons, u kinders, wat u met u eie hande gevorm in die moederskoot aan mekaar gesit het. Ons dankie daarvoor. Amen. Ek wens jou 'n wonderlike week toe. Mag jy die rustigheid beleef van wat ek hier beleef het in die natuur, in die Here se hand. Maar meer nog, die son wat opgekom het, mag dit vir jou ook 'n bevestiging wees. Sy hand van versorging is nie net oor ons nie. Die gang van die wêreld, ook van my en jou en ons geliefdes se lewens, is 100% in sy hand. Totsiens.